At least in a new atmosphere for the index files. Run it in the future files. Run it scream out, say, in home was Liebe. In the Liebe was the licht van die mensen. Dan lees ik die vijfde paars. In die licht schijn in die duisternis. In die duisternis kan dit niet overweldigen. In hom is die Liebe. In daar die Liebe het die licht van die mensen gewonnen. Nou, allemaal wil leren. Allemaal zal alles doen wat hij heeft om dit te leren. Allemaal zal alles spanderen wat hij heeft. Net om hun leven te kunnen verlengen. Net om een beetje langer te kunnen leren. Maar nu komt die woord van morgen en hij zei: in Christus is daar voor ons een leven van die licht en die duisternis maakt. Luister wat zegt de Heer Jezus. Hij praat in Johannes 10, hij zei: ik heb gekomen, en hij definieert die reden hoekom hij hier is. Hij zei: ik heb gekomen zodat jullie leven in oorvloed kan hebben. Je van de Engelse vertaling zei: so that you might have life and thus abundantly. Oorvloedige leven. Nou, je weet broer en zuster, mijn broer heeft net nog gezegd, baie mensen bestaan, of meeste mensen bestaan niet. Leven is daar die intense ondervinding dat jij anders is als iemand anders. En dan komt die woord en hij zegt: als ons die regies is aangeneem, dan het ons leven. Nou, hier die leven strekt zelfs verder als die gewone asemhaal leven wat ek en u ken. Hy sê vir Maria, hy sê, as julle in my glo, sal julle lewe tot in ewigheid. Ons is so bekommerd oor hierdie tydelike lewe. Ons moet werk en spartel en spook om liggaam en gees aan mekaar te. Maar die woord sê, die eintlike lewe is die ewige lewe. Hy sê, want dan gaan ons dit saam met die Here in die hemel deurbring. Maar ek wil so'n bietjie stilstaan by die tydelike lewe. By die term lewe soos ek en u dit vanmôre ken. Hierdie aardse lewe. Heer Jesus definieer sy koms na die aarde toe in 'n ander plek en sê: hy sê die gees van die Here, Here is op my. En hy het my gestuur om die evangelie aan die armes te bring. Voor ek dit doen, wil ek die gauw op die tekstvers lees. Hier in Matteus. Toe daar niks van die mens was, toe die hemel aangekondig het dat die bloed van diere nie meer gaan betaal vir die skuld van mense, en die mens eindelijk sonder 'n betaalmiddel of 'n offermiddel vir sy sonde was, dus die parel terugbare in Genesis 1 was in duisternis. Daar was geen toekomst vir die mens nie. Daar was geen môre en oormôre om na uit te sien nie. Want daar was nie 'n manier om in die hemel uit te kom en verskoning te bied nie. En daar die een nag in jou buitekant Bethlehem, toe word daar hy gebore wat genoem word Wonderbaar, Raadsman, sterke God, ewige Vader, Vredevors, en sy koms, sy geboorte word so aangekondig. Hy, die engel sê vir Josef en Maria, hy sê: julle moet hom Jesus noem, want hy gaan sy volk van hulle sondes verlos. Hy sê, en noem hom Immanuel, want dit beteken God het onder julle kom voor. O, is die seun van die lewende God. Hy is die Alfa, hy is die Omega. Hy is die begin, hy is die einde. Hy is die lewe en die oorvloed van die lewe. Sy naam is Jesus, die middelaar, die seun, die een
maar die prijs betaal het. Hy is nie sommer ek jy en ek jou en iemand daar bo in die hemel nie. Hy is Immanuel. Hy het die volheid van die hemel na ons toe gebring. Hy het vir ons die lewe wat in die hemel is gebring en dit in ons geplaas sodat ek en jy lig kan wees. Ja. Hier Jesus sê, gaan terug na daar die vers. Ek is gestuur om die wat verbrysel van hart is, gesond te maak. Broer, suster, ons lewe in 'n moderne wêreld, waar mense met 'n spoed besig is om vooruit te gaan, tegnologies en op alle ander terreine. Maar weet jy dat daar was nog nooit soveel verbrysselde mense soos in ons tyd. Al die sielkundiges en die dokters en die beraders se afspraakboeke is vol bespreek, want mense is verbrysseld van hart. Mense sit ons kerke vol, verbrysseld van hart. Mense het vanmôre hier die kerk ingekom en by die deur het u die broer wat u welkom geheet het en hy het gevra, gaan dit gesê, dit gaan goed, maar dit gaan nie met jou goed. Want ons het ons 'n front wat ons voorhou. Niemand hoef van my moeilikheid en my probleme te weet nie. Maar die Here Jesus sê, ek het gekom sodat ek die verbryseling van jou hart kan gesond maak. Daar buitekant Jerusalem het 'n familie gewoon. En die broer word siek en hy sterwe en hy stuur 'n boodskap na die Here Jesus, baie dae voor die tyd, asseblief kom help ons. En hy ken die geskiedenis van later as hy sterf en hy word begrawe en 3 dae later toe kom die Here Jesus daaraan. En die woord wat die suster vir hom sê, die eerste woord is, Here, as u hier was, sou ons nie in hierdie verbryseling gesit het nie. In ander woorde, sy plaas die skuld vir haar seer, vir haar verbryseling, plaas sy op die skouers van die Here. Sy sê, as u gekom het, toe ons geroep het, jy sien ons, dink ons ons werk op bestelling. As ek roep, moet die Here antwoord. As ek 'n probleem het, dan moet die Here antwoord. Maar baie keer kom dit nie my verpligting ek hier op die Here na. Ok, dit daar gelaat. En die Here Jesus sê vir Maria en vir Martha, hy sê, het ek nie vir julle gesê, as julle in my glo, sal julle lewe, al het julle gesterwe. Martha, Maria, ek is hier, ek bring die lewe wat die lig bring, ek gaan 'n woord in die duisternis, of ek kan 'n woord in die duisternis van die dood spreek, en ek kan hartseer verander. Jy sê, mense kan jou troos. Mense kan vir jou sê, ag, is nie so erg. Kalmeer maar 'n bietjie en so aan en so aan. Maar hy kan verbrysteling herstel. Yes. En hy ken die uitkoms. Hy vat hom daar om in die graf toe, maak die graf oop en hy roep Lazarus uit. En die familie stap saam huis toe. Ek het gekom sodat julle lewe in oorvloed kan hê. Vanmôre is hy die een wat die verbrysteling. Hy sê, hy het my gestuur om aan die gevangenes vrylating te verkondig. My broer en suster, ons lewe in 'n wêreld waar mense gevangenisse is van hulle eie ontwerpe, van hulle eie besluite, van hulle eie lewenswandel. En mense kan nie uitbreek nie, hulle kan nie wegkom nie. Mense wil so graag 'n ander tipe lewe lewe. Ek wil u vanmôre voorstel aan hom wat jou 'n nuwe lewe kan gee. Sy naam is Jesus, die Seun van God. Daar sit 'n gesiene man, die hoof van die tol-eienaars. Hy het alles wat geld kan koop, maar hy is 'n gevangene van sy eie omstandighede.
Israel, I say, I want to break free. Yeah. Toe dit woord te sê, Here, hoeveel mense sit in God se huis elke Sondag, wat hierdie begeerte, Lord, I want to break free. Ek wil uit my omstandighede uitkom. Ek wil uit hierdie gevangenskap wat om my is, wil ek uitbreek. Maar hulle kan dit nie doen nie. Vanmôre sê die woord, in hom is die lewe en die lig en hy kan jou uitbreek uit jou omstandighede uit vanmôre. Jy hoef nie te wees wat jy is nie. Jy hoef nie te leef soos jy leef nie. Daar is Jesus, die Seun van God. Die kerk was nooit bedoel om 'n terrein van tentoonstelling te wees. Die kerk was nooit bedoel om een of ander show, excuse die Engelse woord, te wees, om die mense te vermaak nie. Maar die kerk was bedoel om die mens in aanraking te bring met hom wat die lewe het en wat die lig in jou lewe kan gee. Iemand sê, pastoor, ek wil 'n vraag vra, ek sê vra. Hy sê, hoekom hou julle nog so oudtydskerk? Ek sê, weet jy wat, ek wil jou 'n teenvraag vra. Hoe oud is die Bybel? Kom die Bybel, as jy die Bybel sou klassifiseer met eendagse boeke, sal jy hom in 'n nuwe tyd of 'n oudtydse afdeling sit? Hy sê, 'n oudtydse afdeling. Ek sê, daar antwoord jy dit. Ons hou oudtydskerk, want ons preek uit die oudtydse Bybel uit. Ons dien 'n oudtydse God. Ons aanbid hom wat van ouds af die verandering kan bring. O, dieselfde Here wat in 1960 mense se lewens verander het, dieselfde Here wat in 1970 en 80 en daardeur lewens verander het, is vanmôre nog die een wat lewens verander en wat lig in mense se lewens bring. Hy sê, ek het gekom om die wat gebroken is, wat stikkend is, wat hopeloos of dink in toestand is hopeloos, ek het vir daai ouens gekom. Sien, die Here het nie gekom vir die wonderlikes, vir die vernames, vir die ouens wat hulle self kan help nie. Hy sê, ek het gekom om te soek en te vind hulle wat verlore is, hulle wat hulle self nie kan help nie. Kleem om ons in die tyd waarom die ouens wat hulle self nie kan help nie op die syspoor gestoot. Broer, jy moet in die kant staan. We are living in the fast lane. Ons lewe in die vinnige laan. Ons het nie tyd vir die ouens wat hulle self nie kan help nie. Maar weet jy wat die Here Jesus sê vir die kerk? Hy sê, vertel die gelykenis van die skaap. Hy sê, daar was 100 skaap en toe in die kraal kom ons daar 99. Toe los die herder die 100 op die 99 en hy gaan soek die een. Stuyn in die kerk weer die een gaan soek. Stuyn in die kerk weer die verlorene gaan soek. Stuyn in die kerk weer die stukkende gaan soek. Stuyn in die kerk weer die bekommerde gaan soek. Stuyn in die kerk weer die sieke gaan soek. Stuyn in die kerk weer die armes gaan soek. Ja, ach, ek kom op van die pad, want ek geef pad vir ons. Maar is tyd dat die kerk weer die lewe en die lig van die wêreld. Hy sê, julle, omdat julle my lig het, het julle die kerk, hy praat met die kerk, die lig van die wêreld geword. Luister wat sê, ek gaan vir die weer daai skrif lees. Hy sê, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kan dit nie oorweldig nie. Maar nou die lig bekommerd geraak oor die duisternis. Die duisternis is besig om die lig flouer en dommer te maak. Terwyl die woord sê, die lewe in Christus wat in die kerk is, is die skerp lig wat die duisternis verdryf. Die wêreld wat hom nie ken nie, moet kennis neem van die kerk. Daar waar jy werk, daar waar jy leef, daar waar jy beweeg, neem mense kennis van jou. Of is jy maar net nog een van die ouens? Jy's die draer van die lig van die lewe. Luister hier.
Arbeid betest alleen, man. En toen die Heere Jesus by hom kom, van 38 jaar, is hy in dieselfde omstandighede. Van 38 jaar, sê mense, sien jou vanaan, baie, praat mooi met hom. Maar in 38 jaar, het daar niks met hom gebeur. Hy is lam, kan hy loop nie. En toen die Heere Jesus by hom kom, en by hom stilstaan, en sê, hoekom lê jy nog hier? Hy sê, Here, ek het niemand wat vir my omgee. Die siekte van ons tyd is ons depressie en stres. Mense raak depressief. Die eerste rede is, hulle voel niemand gee vir hulle om. Ga vra vir elke persoon wat in depressie verval het. Hoekom? Wat is die hoofrede? Ag meneer, niemand het my lief nie. Ga my nie voorbij, my heiland. Terwyl die andere aanraak, raak my vanmorgen aan. Gee my vanmorgen die licht van die lewe. Jere, ek het niemand. Ek het nie licht nie, ek het nie duist. Sy lewe was een groot bol duisternis. Tot daar die morgen, dat Jesus gestap het. En vanmorgen, op die 9de februari in die jaar 2020, stap Jesus, die lichtdraer van die hemel, in jou lewe en in jou omstandighede, in hierdie kerk in. Yes, halleluja. En hy vra vir jou, wil jy verander? Wil jy een nieuwe lewe hê? Jy sê hier lê die groot keuse. Die keuse tot een nieuwe lewe. Of tot oplossing, of tot antwoord, lê by my en jou. Die Here doen die aanbieding, en jy kan kies of jy dit wil aanvaar of nie. Ek wil vanmorgen baie duidelik sê, met respect teenoor die Here. Die Here is geen noodwiel, wat jy net gebruik in jou noodomstandighede nie. Maar hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek gaan jou rus gee. Hy sê vir daar die man, en is die eerste keer in sy lewe, wat iemand so met hom praat. Hy sê, stam op, vat jy jou goed, en ga jy huis. Jy het vanmorgen in hierdie plek ingekom, jy het gevoel, nobody cares, Lord. There's nobody that cares. Jyre, sien jy niemand aan my omstandighede raak nie, sien niemand aan my verbruiseldheid, en my gebroken hart raak nie, sien niemand my depressieve en hopeloze toestand raak nie, is daar dan geen oplossing nie? Ja, daar is, sy naam is Immanuel, God is met ons. Broer en suster, ek het in my bediening tot een slotsom gekom. Die woorde en die prediking gaan oor verandering. Ons moet verander. En vanmorgen in die kerk, dit help nie, ons hou dienst na dienst, wonderlijke kerkdienste. En dan gaan jy huis toe gebroken. Jy kom volgende week gebroken. Jy gaan huis toe depressief en jy kom depressief. Jy gaan huis toe moed verloren en jy kom weer moed verloren terug nie. Iewers langs hierdie pad moet daar tussen my en jou en die Here en die lig 'n koneksie kom wat 'n verandering kan bring. Hy sê, ek het gekom om 'n aangename tyd aan te kondig. En ek wil vanmorgen die aankondiger wees. En ek wil sê, daar kom 'n aangename tyd oor jou lewe. Hoor die woord van die Here. Hy wat die lewe en die lig dra, sê vanmorgen vir jou, 'n aangename tyd gaan vir jou aanbreek en jou omstandighede gaan verander. Hy sê, vandag, hy noem 'n paar skrifte, hy sê, vandag is hier die skrif in julle ore vervul. Vandag kry jy die lig wat gekom
gekoppel is aan die lewe, sodat dit jou duisternis kan verdring. As jy nie moeg om in die duisternis te wandel, as jy nie moeg om te voel soos jy voel nie, as jy nie moeg om te lyk soos jy lyk nie, as jy nie moeg om op te tree soos jy optree nie. Here, wat is die doel van alles, vra iemand nou vir my. Ek wil jou gou-gou die geheim vertel. Jesus van Nazareth is die antwoord, want hy die lewe, en in hom is die lewe wat lig na jou toe bring en wat jou duisternis verdring. Voel jy vanmôre jy sit in die duisternis? Ek en ons al, miskien by baie professionele mense, ek wil gou-gou vir jou geheim vertel. 'N berader kan jou beraad terwyl jy daar sit. Want as jy uitloop, moet jy die lewe gaan lê. En baie mense vat daar mis. Dis hoekom baie berading sessies niks anders as tydmors is nie. Want die persoon wat daar is, het nog nooit 'n ontmoeting met die lig gehad. Ons berader broers en susters, kry jou op die lig uit en jou werk sal meer vrug afwerp. Hoor wat ek jou vanmôre sê. In hom is lewe en die lewe is die lig. Ek gaan klaar. Ons het net nou gesing, gaan my nie verby o Heiland, terwyl u met ander ouens deel ook met my. En dis my begeerte vanmôre. Heiland, moenie vanmôre net by my broers en susters sal staan. Stil by my. Stop my brother and all my sister standing in the need of prayer, but it's me, O Lord. Jy is ek wat vanmôre, jy wat daar in jou sitplek sit, jy wat jou skoene aan het vanmôre, is jy wat hulp nodig het. En die hulp, hy sê, ek is gestuur om die lig en die lewe vir jou te bring. En as jy dit vanmôre aanvaar, dan gaan die lig die duisternis van jou omstandighede verander en jou hele lewe gaan lig word. Wil jy vanmôre in die lig leef? Wil jy vanmôre in die helder lig oor jou lewe en jou omstandighede skyn? Jesus van Nazareth gaan nou hier verby. Hy gaan by my en by jou verby en daardie een siek vrou gryp sy swoop van sy kleed. Sy sê, Here, ek kan u nie los alvorens ek 'n verandering ondergaan het. Jy kan vanmôre huis toe gaan soos jy is. En jy kan vanaand en volgende week weer terugkom in dieselfde toestand. Of jy kan vanmôre sê, Here, dis tyd dat ek die lig in my lewe kry. Jesus, die Seun van die lewende God, die Immanuel, hy het vanmôre die lig. Ek wil vanmôre vir u vra. Terwyl jy daar in die bank sit, jy ken jou eie omstandighede. As jy vanmôre die lig in jou lewe wil hê, en wil aanvaar, steek jy net jou hande op. Ons gaan bid.